Hi, Lorraine hier van Stik en Dinge. In hierdie video gaan ek vir jou wys wat jy nodig het vir ons patroonmaakwerkswinkels. Papier waarop jy jou patroon gaan teken. Ons gebruik sommer ongedrukte koerantpapier of bruin papier. Ons gebruik ook insulation tape om die papier se hoeke vas te plak op die tafel. Dan het jy deurskynende papier nodig. Daarvoor het ek greaseproof papier gebruik, sellotape, spelde, sakrekenaar, gebruik sommer jou selfoon daarvoor, French curve liniaal, potlood, papiersker, lapsker en 'n garesker, 'n lang deurskynende liniaal, ten minste 50 cm lank. Hierdie liniaal moet ook 'n 45 grade lyn op hê, 'n maatband, 'n aftrekwiel, 'n notcher om merke op jou patrone te maak. Die notcher is opsioneel. Die traandruppel liniaal wat die naadtoelating gleufie in het, 'n rubbermat. Dan het jy ongebleikte linne materiaal nodig, 2 keer die lengte van jou broek, jou naaimasjien en gare.